Goeiemôre. Miskien voel jy vandag soos ek wat in hierdie vakuum leef, afgesonder met my eie seer, met my eie probleme, met my eie bekommernisse, afgesonder van 'n wêreld wat in chaos of buite is. Ek wil vir jou sê vanoggend dat by Helderberg gemeente reik ons steeds uit my en wil ons jou steeds toevul in God se liefde en moet jy weet dat ons daar is vir jou. Kom luister vanoggend saam na Dani Moller wanneer hy met ons aan die woord gesels. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, weak made strong in Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. Dressed in His righteousness alone, faultless stand before the throne. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Hallo, ek is Dani Moller en dis my voorreg om vandag weer met jou te kan gesels as deel van Helderberg se erediens. Dit is vir ons 'n behoefte om 'n familie te kan wees en ek hoop regtig waar as ek en jy so gesels dat ons van rekenaar tot rekenaar ons selfoon ook iets kan beleef van hierdie familie wees. Dis vir ons robbertye hier rondom COVID en baie van ons vriende en families word daardeur geraak. Maar weet jy, ek dink dis juist sulke tye waarvoor geloof in God bedoel is en waarvoor gemeente wees bedoel is.
Ons in Helderberg het oor 'n lang tyd al bekend geword as 'n groot gemeente met net so 'n groot en 'n warm hart. En dit is my lekker om stories te kan hoor van mense wat regtig waar omgee vir mekaar, en ons word oorstroom deur mense wat dankie sê. Dankie vir elkeen wat betrokke is. Dankie vir wat betrokke is by projekte. Dankie vir julle wat as vrywilligers werk. Maar ons dink ook aan elkeen wat swaar kry in hierdie tyd. Kom ons maak ons oë toe. Almagtige Here, ons kom na U toe as U kinders. Dis vir ons 'n voorreg om ook op die manier te kan erediens hou en eer aan U te kan bring. Ja, ook in 'n tyd, Here, wat ons as gemeenskap gebuk gaan onder baie moeilikhede en vrae rondom COVID, uitdagings rondom die toekoms, onsekerheid. Here, maar juist in hierdie onsekerheid kom ons vandag na U toe. En ons kom hou vas aan U, die almagtige God. Dankie dat ons kan weet dat U by ons is. Ook hier. Amen. Dit is amper pastyd hier in ons omgewing. Binne die volgende weke gaan die druiwe geoes word en gaan ons beleef hoe dat druiwe gepars word. En ek het die idee, dit voel amper vir ons in hierdie COVID-tyd asof ons ook gepars word. En amper so onseker soos die druiwe. Ek hoor van die druiweboere dat die arme druiwe is onseker of daar plek vir hulle sappies gaan wees in die kelders wat al oorvol is as gevolg van die regulasies en die feit dat die wyn nie kan verkoop nie. Onsekerheid. Onsekerheid, dink ek, is die uitdaging vir ons hier in die begin van 2021. Ons is so graag wou beplan, ons wou seker wees, maar dinge is net onseker. En wat maak hierdie onsekerheid met ons? Dit lyk vir my party van ons maak dit baie bang. Ons word bang want ons weet nie wat aangaan nie en ons wil so graag in beheer wees en ons is nie. En dit maak ons eintlik nog net meer onseker. Ander van ons weer word kwaad. Het jy al gesien hoe die ouens skryf in die sosiale media en veg oor elke onregverdige regulasie of ding? Dis asof hulle al hulle energie instoot in hierdie kwaad wees. Dis nie baie produktief nie. En dan is daar van ons wat ook verlam raak deur hierdie onsekerheid. Moedeloos raak. Amper nie energie het om aan te kan gaan nie. Daar's al hoe meer die mense wat sê maar onsekerheid is maar deel van die lewe. Dis die lewe per se, en om die waarheid te sê, dis 'n unieke geleentheid vir ons om aan te pas en die golf te ry. Dis 'n tyd vir groei, dis 'n tyd vir nuwe geleenthede. En ek dink nogal daar's iets waar daaraan. En dis dalk by die Here vir ons ook wil sê, maar dit vra moed. Die vraag is waar kry ons daai moed? Ons het 'n vastigheid nodig, iets om aan vas te hou, dink ek, om hierdie moed te kan hê. Ons het perspektief op die toekoms nodig en sien waartoe ons op pad en hoe lyk die groter prentjie. Dan kan ons dalk ook so dink oor hierdie onsekerheid. Dit laat my 'n bietjie dink aan 'n baba wat leer loop. 'n Baba wat moet leer loop is baie onseker. Maar hy sien hierdie beloning as hy kan regop staan en stap, dan kan hy dalk daai koekie bykom wat daar bo op die kas is. Of hy kan self net van plek tot plek beweeg, nie net heeltyd sit en wag vir iemand om na hom toe te kom nie. So hy is bereid om die kans te vat. Dit laat my so 'n bietjie dink aan my eie storie van hoe ek leer loop het. Ek was skars 3 maande, toe staan ek op en ek loop rond net waar ek wil. Nee, dis nie waar nie. Allermins. Blykbaar was ek ook maar onseker. En my pa het 'n plan gemaak. Hy het my die punt van die tuinslang gegee om vas te hou. En dan as ek so aan die punt van die tuinslang vashou, dan hou hy verder vas. Eentjie verder aan die punt en dan stap ons twee so met die tuinslang. En ek dink ek is veilig. Natuurlik het hy baie gou die tuinslang gelos en ek het nog lekker gestap, want ek het mos iets waaraan ek kan vashou. Ek het agtergekom dat hy laat los het. En later het ek gedink, nee, wat dis mos nou nie nodig nie. Ek kan maar die tuinslang los. Want hierdie tuinslang help my nie regtig nie. Ek loop nou op my eie. Maar ek het daai stukkie nodig gehad net om iets te kan hê waaraan ek kon vashou. Om die waarheid te sê, vandag nog hou ek daarvan om die tuinslang vas te hou, maar om heel ander redes is lekker om die tuin na te gooi. Maar hierdie tuinslang storie laat my dink aan die manier hoe dat ons nodig het om aan iets te kan vashou. En as ek in die Bybel gaan kyk, het ek in die Hebreërboek iets daarvan raak gelees.
en die Hebreërs, wil die skrywer vir gelowiges wat onseker geraak het, 'n nuwe vastigheid en hoop gee. Hulle het gewonder of die ou tuinslang van al die ou Joodse wette en die gebruike, of dit die ding is wat hulle maar net weer moet opneem en aan moet vashou om te kan oorleef in 'n tyd wat hulle baie baie swaar gekry het. En dan hier in hoofstuk 6 sluit die skrywer van Hebreërs aan by die belofte waar van Abraham, die van julle wat 2 weke terug ook gekyk het na ons uitsaai diens, sal onthou ons het gepraat oor Abraham wat hierdie belofte van die Here geglo het en met vertroue gaan lewe het, net op grond van die belofte van die Here. En kom ons lees uit Hebreërs 6 en ons gaan lees vanaf die 17de vers. Ons lees uit die nuwe vertaling waaroor ons opgewonde is, en dit sê in vers 17: Omdat God vir die erfgename van die belofte nog soveel sekerder wil aantoon hoe onveranderlik sy besluit was, het hy dit met 'n eed gewaarborg. Onthou wat ons gelees het, dat God het vir Abraham beloof: Abraham, ek gaan vir jou groot nasie maak. Maar toe God het ook nog beloof vir hom deur sy eed te gee. En by wie kan God hierdie eed sweer? God kan by niemand anders as homself sweer nie. God gee vir hom hierdie eed. En dan in vers 18, die doel daarvan was dat deur hierdie 2 onveranderlike dinge, waar volgens dit vir God onmoontlik sou wees om te lieg, ons wat vrygekom het, 'n kragtige bemoediging sou hê om stewig vas te hou aan die hoop wat voorlê. Kragtige bemoediging om stewig vas te hou aan die hoop wat voorlê. En dan vers 19, ons het hierdie hoop as 'n stewige en veilige anker van die siel, wat tot aan die binnekant van die voorhangsel ingaan. 'n Stewige anker tot aan die binnekant van die voorhangsel, want wat is dit, hierdie anker? Dit is Jesus. Dit is waar Jesus ons voorloper ter wille van ons ingegaan het en hoëpriester vir ewig geword het volgens die orde van Melchisedek. Dis die Here se woord wat vir ons vertel van hoe dat hierdie anker wat ons het, is die anker van Jesus wat ons vooruit gegaan het. Die anker van Jesus wat reeds agter die voorhangsel is, in hierdie konteks eintlik reeds die hemel oopgebreek het. En wat die hoëpriester is volgens die orde van Melchisedek. Nou Melchisedek kom weer uit die tyd van Abraham uit. Hy was 'n koningpriester en Abraham het vir hom 'n tiende van sy inkomste gegee. Eindelik wil die Hebreërs skrywer sê hierdie Melchisedek priester was nog 'n baie beter priester as die Leviete. En hierdie tyd van die Leviete is al oor, maar hier is nou 'n nuwe tyd. En Jesus Christus is eintlik die hoëpriester wat volgens hierdie orde vir ons intree. Jesus is ons anker in die storms van ons lewe. Dis wat Hebreërs sê. Maar ons kry ook hoop hieruit. Ons kry hoop op 'n perspektief van iets veel groter, iets wat ons kan vashou. Ek wil jou vra, waaraan dink jy as jy die woord kraaienes hoor? Ek weet, ja, baie van julle wat bietjie ouer is, sê ja, TV-programme Tannie Karieke. Kraaienes, net Karel Kraai en Benny Boekworm, dit was 'n wonderlike tyd om dit te kon kyk. Dan dink jy maar net aan 'n gewone prentjie van 'n nes van 'n kraai wat lekker by mekaar is. In hierdie tyd waar mense nie op die strand mag kom nie, maar mag vis vang, is daar al hoe meer ouens wat die ander betekenis van 'n kraaienes ook leer ken, van 'n vislyn wat behoorlik gekook is. Soveel so dat jy eintlik maar net wil afknip, want om daai ding te kon knoop is dikwels amper onmoontlik. En ek dink baie van ons lewens lyk baie keer soos hierdie kraaieneste, jy's in hierdie tyd vasgekoek en onseker en ons sukkel om losgemaak te kry. Maar daar's nog 'n betekenis van kraaienes. En dis die kraaienes bo aan die punt van die mas van 'n boot. Daar waar die mense kan opklim, die matroos kan opklim tot bo, en dan kan hy kan sien ver en hy kan perspektief kry. Waarheen is hulle op pad? Laat my dink aan die verhaal van die 2 oorlewendes wat op die boot is. En nou sit hulle hier op die boot en een is hier onder besig om, hulle wil probeer vis vang om dan te kan oorleef, is net hulle 2. Nou is hy met hierdie vislyn wat gekoek is en hy probeer hierdie vislyn loskry, maar dit gaan maar moeilik en is nie maklik nie. Hy sukkel. Die ander een klim op na die ander kraaienes toe. Na bo sien hy iets en hy sê: "Wag, ek sien land, ek sien hoop."
Dis die twee perspektiewe. Ons lewe vandag in die onseker kraaienes van ons lewe. Maar daar is ook 'n kraaienes uitkykpunt wat ons hoop gee. En ek dink die apostel Petrus het ook iets hiervan verstaan as hy skryf vir die gelowiges van daai tyd. Hulle het ook swaar gekry, net soos die mense in Hebreërs se skrywer se tyd. En hy sê vir hulle, julle kry swaar, die einde is nie nou hier nie. Maar ek sien vir julle 'n toekoms. Ek sien vir julle 'n toekoms sonder 'n kraaienes op ons lewensboot. Dan vertel Petrus vir hulle hiervan. Hy vertel vir hulle in hoofstuk 1 van die brief 1 Petrus wat hy geskryf het. Hy sê aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Christus uit die dood. Opgewonde, ja, vir mense wat in die moeilikheid is, wat swaar kry. En dan sê hy hoekom? Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Hoekom? Daar's hoop. Daar's iets wat in die hemel vir julle in bewaring gehou word. Ons kan sê Petrus sê onthou, ons gaan hemel toe. Ja, dis nie vir almal van ons onmiddellike troos nie, maar dis iets van 'n perspektief, 'n hoop om te sê daarvoor lê iets. Maar hy sê nie net ons gaan hemel toe nie. Hy sê ook in vers 5 en omdat julle glo word julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is. Ook nou is die Here daarom vir ons te sorg en vir ons te help en vir ons in ons onsekerheid by te staan. Ons as gelowige mense, ons is bang, ons is onseker. Maar die Here wil vir ons 'n perspektief gee. Ons is ook maar gewone mense. Ons is gewone mense soos ander mense, soos ons sê ons is bang, dan moet jy nie skaam voel daaroor nie. As jy sê jy is onseker, jy nie skaam voel daaroor nie. Maar jy moet verstaan en jy kan verstaan dat op grond van ons geloof in Jesus Christus is daar vir ons nog 'n prentjie om te sien. Wat vir ons die onsekerheid op 'n ander manier laat bedink. Wie is ons? Ons is nuwe mense. Ons is kinders van God. Ons is erfgename saam met Jesus. En wie is God? God is die almagtige God, ons verlosser, die een wat ons veilig bewaar. En dit gee vir ons sekerheid oor die toekoms. Ons toekoms is God. En vastigheid, ook vir vandag. Dit laat my dink aan die storie van Christopher Columbus, die bekende ou seevaarder. Hy word vertel dat hy in 'n stadium vir weke lank saam met sy matrose op die see was en hulle het plat nie land gesien nie. Hulle was bekommerd dat hulle nêrens gaan uitkom nie. En die matrose het bekommerd en onseker geraak en begin dink aan muit. En selfs Christopher was bekommerd en toe vertel hulle dat hulle eendag 'n takkie sien verby die boot kom. En aan hierdie takkie is daar groen blaartjies. En onmiddellik het hulle geweet, hier's iets. En hulle stuur een van die manne op teen die kraaienes en hulle sien niks, maar die volgende dag toe sien hulle land. Dis my so 'n mooi storie wat vir ons vertel van wanneer dinge vir ons hopeloos lyk, het God 'n manier om ons te verras met sy teenwoordigheid. Want God is nie afwesig nie. Ons lewe is verseker saam met God hier op aarde en in die hemel en hierdie takkie met groen blaartjies is dikwels mense soos ek en jy wat God se liefde sigbaar maak vir ander mense. Dankie vir elkeen wil ek jy sê wat in hierdie tyd dit doen. Wat in hierdie tyd iets daarvan snap en iets van God se liefde leef vir die mense rondom ons. Kom ons wees dit. Kom ons ervaar hierdie sekerheid van God wat vir ons lief is en ons kan dit met ander ook deel. Ek lees hierdie mooie aanhaling. Hoop is selde 'n groot vuur waarmee jy jou kan verwarm en dag en nag heerlik kan koester. Dis eerder 'n klein vlammetjie wat net genoeg lig gee wanneer dit baie donker is. Klein vlammetjie. Maar vir ons is dit elke dag genoeg. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. En nou vat ek my tuinslang en ek wil loop, maar dan los ek hom weer want ek onthou, want ek weet God neem my hand en stap saam met my tree vir tree die toekoms in. Die eindproduk van die parsproses hier in ons omgewing is druiwe wat wyn word.
En net so word koring in die ons om in die distrik hier rondom ons ook op die ouene gemaal tot brood. En dit is tekens deur God gekies. Want so seker as wat ek hierdie heerlike wyn kan ruik en dit kan proe en hierdie brood kan proe, so seker staan God se beloftes vir my en vir jou. Te midde van die onsekerheid van die wêreld het die Here hierdie tekens gekies om ons te herinner dat sy vastigheid en sy sekerheid ook vir my en vir jou genoeg is. Dat ons daarin kan vashou. Dat ons daarmee kan leef. Amen. Here, dankie vir die voorreg om te kan weet dat U lewe, dat U vir ons vashou in U hand en dat ons met sekerheid in hierdie onseker tye U hand kan neem. Here, U verstaan dat ons baie graag hier in die begin van 2021 sommer net hier wil uitstap en planne wil maak en dinge kom doen. En nou is daar bitter min sekerhede. Ons glo ook, Here, dat dit 'n geleentheid is wat U vir ons gee. Om te midde van die sekerheid wat U vir ons gee, met vertroue te kan lewe en te kan doen. Help U vir elkeen van ons. Here, ons bid. Ons bid vandag vir mense wat baie swaar kry as gevolg van COVID-19. Wat ernstig siek is. Wat bekommerd is oor geliefdes wat ernstig siek is. Wat finansiëel swaar kry as gevolg van die maatreëls wat daar rondom. Here, ons sê ook dankie vir mense wat herstel. Mense wat weer nuut kan begin. Mense wat weer opgewonde kan wees omdat hulle so siek was maar gesond geword het. Ons bid, Here, dat U vir ons op hierdie pad sal neem. En dankie dat ons kan weet. Te midde van onsekerhede, weet ons verseker. U is ons Here en ons God. En dis genoeg. Amen. Ons kry ook kans om vir die Here te wys dat ons dankbaar is. En dit doen ons deur ons dankoffer. En ek wil vir jou vra as jy die behoefte het om te kyk ook hier op die skerm is daar, gaan daar nou die snapscan en bankbesonderhede wees. Jy kan ook later op die webwerf gaan kyk. Maar kom, ons is ook so deel van die gemeenskap en ons help, sodat ons ander kan help. Sodat ons kan wees wat die Here wil hê ons moet wees. Dankie ook vir jou deel wees hiervan. Ons glo. Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Heer, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Vergewing van ons sondes. Die opstanding van die vlees. En die ewige lewe. En die ewige lewe. Amen. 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 Ontvang die seën van die Here. En gaan lewe met die sekerheid wat hy vir ons gee. Mag die bron van hoop julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul.
sodat julle hoop al sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees.